getuienis met jullie deel vandaag, aangezien ik met jullie gesels oor, soos ons onskuldenaars vergewe. September sal dit 20 jaar gelede wees, wat my pa doodgeskiet is, en ek kon nie sy moordenaars vergewe nie. Inteendeel, ek wou hulle nie vergewe nie, wou nie. 7 jaar later staan ek in 'n maximum gevangenis, en ons is op 'n uitreik en ons bedien na hierdie gevangenis toe, en daar is 'n klomp wat hulle harte vir die Here wil gee, soos in regte harte vir die Here wil gee, en ons is gereed om hierdie gebed saam met hulle te bid en hulle te lei in vergifnis. En my hart breek vir hulle. En die volgende oomblik sê die Heilige Gees vir my, jy wil hierdie mense lei in gebed en vergifnis, maar jy het nog nie jou pa se moordenaars vergewe nie. Dit was 'n emmer koue water wat oor my uitgegooi is. En daar het die Here my gelei en het ek my pa se moordenaars regtig vergewe. God se woord sê iets hieroor. En ek wil dit graag met jou deel. Dis Matteus 6 vers 14 en 15. Want as julle die mense hulle oortredinge vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Maar as julle die mense hulle oortredinge nie vergewe nie, sal julle Vader julle oortredinge ook nie vergewe nie. Dis nogal 'n skok. Ek luister verlede week na 'n onderhoud met 'n radioomroeper wat 'n baie seer in haar lewe gehad het en die persoon vra vir haar, maar sal jy hulle ooit vergewe? En sy sê met hierdie haat in haar oë, sy sê daar's geen reël wat vir my sê ek moet vergewe. Ek sal hulle nooit vergewe nie. Ek wil vir jou sê, ek en jy het geen regverdiging om nie te vergewe nie. Dis sy woord, dis sy opdrag. Ek wil gehoorsaam wees. Ek hoop jy ook. Elkeen van ons het 'n storie. Erika, jou storie is besonder kosbaar. Dankie dat jy dit met ons gedeel het.